Goedemorgen, lieve broer en zuster, op hierdie heerlijke maandagochtend, omtrent die laatste volweek van oktober. Ik wil hierdie week dat ons saam dink oor waar sien jy God in jou leven. Ons gaan vanoggend begin om te sê, maar God is voor mij. Ik denk vooral in die verhaal van Exodus 13. Je kan het gerust weer gaan lees wat God vir Moses sê, ek trek voor jou uit. En hy geef vir hulle die wolkkolom in die dag, zodat Moses en die volk achter God kan aantrek, deur die woestijn heen op pad naar die beloofde land toe. So vraag vir jouself vanoggend af, waar sien jy God in jou leven? In Jesus Christus het God ons ook vooruit gegaan. Hy is die eerste een wat die dood oorwin het om voor ons uit te gaan en eindelijk voor ons te wink. Om te sê, kom na my toe. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Jesus het die pad vir ons gebaan, en daarom kan ek en jy vandag achter hom aanloop, omdat hy ons voorgegaan het. Hy het ons ook voorgegaan in die kruisiging, om te sê, so sterf ek en jy ook vir die sondes. Hy het my en jou ook vooruitgegaan in die opstanding, om vir ons die lewe te gee nou, maar ook die ewige lewe. So ek wil hê vandag en vir die rest van jou lewe, as jy vra waar is God in my lewe, dan weet ek en jy, God is voor ons. Hy het reeds die pad geloop, wat hy wil hê, ek en jy moet loop. Kom ek en jy volg Jesus in sy voetspore. Kom ons loop met alles wat ons in ons het, achter God aan, as ek en jy bid, laat u wil geskied. Kom ons bid saam. Here, as ons op hierdie maandagochtend weer die week leef voor ons, dan wonder ons waar is u. Dankie dat ons weet, u loop voor ons uit. U het reeds die pad gestap wat elkeen van ons nog moet stap. En daarom wil ons u volg. Wys ons u voetspore, dat ons elke dag ook daarin kan stap. Stap voor ook in hierdie week, elke dag van ons leven, en dit bid ons in u naam alleen. Amen.